Vandag is 'n heerlike dag, lekker koel weer, en dis my voorreg om saam met julle te kom kuier. Ek wil vandag vir julle lees van 'n vrou wat baie kan vereenselwig met ons as ma's, oumas en ons kinders vandag, wat so betrokke raak met die media, en wat die media het 'n groot invloed op ons. Maar jare terug was daar nie media nie, en daar was ook maar pressure. Die tieners het ook maar pressure gehad. Maar ek wil vir julle lees oor 'n vrou met die naam van Selomiet. Het jou kind jou al ooit seer gemaak, jou hart gebreek? Het jy al gevoel dat jy alles in jou kind belê het? Aandag, meer geld as wat jy het, maar dat jy hom of haar nie meer kan vertrou nie? Ons sal nooit weet presies hoe Selomiet gevoel het oor haar seun wat gestenig is, omdat hy God gelaster het nie, maar ons kan raai. Levitikus gaan oor wette, nie oor mense nie. Tog word een vrou hier wel by die naam genoem. Selomiet se naam beteken sy wat rustig is, vir wat aan die bekende Hebreëse term shalom, wat rus of vrede beteken. Maar op 'n dag het iets gebeur wat die vrou se rus heeltemal weggeneem het. Haar seun raak in 'n rusie betrokke en gebruik God se naam lasterlik. Ons hoor dit deesdae dikwels in die media. Ons kan nogal aanstoot daaraan neem, maar baie steur hulle nie daaraan nie. Levitikus vertel dat die Here vir Moses opdrag gegee het dat die hele gemeente so 'n oortreder moet stenig. Ons weet nie veel van sy ma Selomiet af nie, net dat sy 'n volbloed Israeliet was, uit die stam van Dan, wat met 'n Egiptenaar getroud was. Ons weet nie of haar man saam met die Israeliet uit Egipte getrek het, en of hy daar agtergebly het nie. Die punt is dat hulle kind toe deel van God se volk was, en dus heilig moes leef, en respek vir God se naam was deel van hierdie rein wees. Levitikus skryf die doodstraf voor vir die oneerbiedige gebruik van God se naam. So heilig is hierdie naam. 'n Mens sou kon vra, kon Selomiet nie die kind geleer het om God te eerbiedig nie, al het hy 'n Egiptiese pa gehad, en al was sy 'n enkel ouer? 'n Mens sou kon vra, kon Selomiet nie anders opgetree het nie, kon sy hom gestraf het, kon sy dalk sy selfoon weggevat het as sy een gehad het. Maar ons weet tog almal dat daar breek 'n tyd aan wanneer kinders nie meer na jou luister nie, wanneer hulle vriende en die media 'n groter invloed op hulle het as jy. En dit was waarskynlik die arme Selomiet se lot. Hoe troos 'n mens 'n vrou wat haar kind verloor het omdat hy verkeerd gedoen het? Dit is sy skuld dat haar naam nou vir ewig in die Bybel staan as die ma met die kind wat die doodstraf gekry het oor God se naam. Hy het skande oor haar en haar stam gebring. Sjoe. Maar dit maak nie haar verlies kleiner nie. Die dood van 'n kind is 'n ontsettende verlies. Ons kan ma's troos wie se kinders in die tronk is of hulle werk verloor het en weens oneerlikheid of ander tipe van misdaad. Wat ons weet, God is goed vir die veroordeeldes ook. Maar voor die seun gestenig is, het almal wat hom oorlaster het, hulle hande op sy kop gesit. So het hulle almal se skuld op hom oorgedra. Jene, eeu daarna sou ons skuld ook alles op Jesus oorgedra word, en sou Christus vir ons sterf, sodat ons wat in hom glo kan lewe. Julle, as dit daai tyd so erg was om God se naam te laster, dat hulle jou stenig. Stenig is 'n verskriklike ding. Hulle bind jou hande vas, hulle sit jou in 'n gat, lyk tot by jou middellyf, en dan stenig hulle jou. Hulle gooi jou letterlik met klippe dood, omdat jy God se naam ydelik gebruik het. Ek wil vandag vir julle regtig bemoedig en sê, bestraf die mense wat ons God se naam ydelik gebruik. Dit is nie wat God wil hoor nie. Dit is nie wat hy wil hê nie, en dit is ook nie wat hy voorgeskryf het nie. Mag julle 'n geseënde dag hê. Pleit die bloed van Jesus oor elkeen, en ek stuur 'n vuurkolom om julle te bewaar. Lekker dag julle. Dankie, tata.